Goeiemôre vriende by ons middel van die week stilstaan Woensdag Woord. Ek wil vandag stilstaan by 1 Korintiërs 1 vers 20 tot 25. Maar voordat ons al kom ons bid hier saam. Hemelse Vader, baie dankie vir ons saam wees so in die middel van die week. Dankie dat ons 'n bietjie indringende vrae vir onsself kan vra, soos wat ons gereed maak vir die Kerstyd na Advent wat hier om die draai is. Wil ons vra Here dat U vir ons sal help om regtig in hierdie tyd te fokus. Nie net op die bling rondom ons, nie, al die blink goed en die Kersmusiek en die vibe nie, maar ons regtig intens sal besig wees met U en wat U koms in ons lewe kom beteken het. So seën vir ons as ons by mekaar is in Jesus se naam. Amen. 1 Korintiërs 1 vers 20 tot 25. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar is die skrifgeleerde? Waar is die slim woordvoerder? Het God in die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo. Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wat vir die wêreld die onsin van God is, is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wêreld die swakheid van God is, is groter krag as die krag van die mense. Ek wil vanoggend begin vir u vra, watter rol speel God in jou lewe? Daar is daar baie mense wat sê, ja maar, ek staan nie onverskillig teenoor God nie. Anders sê, ja maar ek probeer daarom die regte goed doen. Waarom? Is dit om God tevrede te stel? Is dit jy hom nie wil kwaad maak nie? Is dit dalk dat jy God se guns probeer wen? Want te sien, om dit te herken, dat hierdie motiewe diep in die mense hart lewe, is nie maklik nie. Maar is noodsaaklik. Wat ons moet verstaan, dat as dit die motief is, hoekom ek en jy hierdie goed doen, dat is ons motief verkeerd. Dis nie wat God vra nie. En daarmee saam is dit nie 'n motief wat die mense lewe nog meer kompliseer. Want solank mens God wil probeer tevrede hou, kry jy nêrens rus vir jou siel nie. Want jy weet nooit of jy genoeg doen nie. Jy wonder heeltyd, gaan ek dit maak? Maak ek dit miskien met 40% by die slaagsyfer is 50%? Of dalk vereis hy 60% of 70%? Die twee van die gemeentes waar Paulus werksaam was, die gemeente van Galasiërs en Kolosse, het op die manier gedink. Daarom het hulle allerhande goed probeer om by die eenvoud van hulle geloof te kan tel. Die Galasiërs bijvoorbeeld het die Joodse besnijdenis behou. Die gemeente in Kolossense weer het 'n klomp goed oorgehou naas wat die mens mag eet en drink. En die rede daarvoor, hulle was bang dat hulle glo nie genoeg is nie. Dat hulle iets meer moet bysit, iets nog moet doen om die wenpaal te haal. Hierdie geloof plus. Nou ons weet mos nou die besigheidswêreld dat iemand wat altyd alles vir almal wil probeer wees, misluk altyd. Want uiteindelik stel hy niemand tevrede nie.
Soos dramies iets in lewe probeer doen met 'n dubbele agenda. Soos om goed te doen om met God se vraag, maar tegelijk ook daarmee jou eie posisie te wil verstewig, dalk 'n voet in die deur kry, dan is jy dubbelhartig. En om rein te wees van hart, Matteus 5 vers 8, beteken ons kan nie dubbelhartig wees nie. 'N Rein hart beteken, ons doen iets, omdat dit die regte ding is om te doen. Niks anders is belangrik nie, dis die regte ding om te doen. Nou, hoeveel God dan hê, moet mens oor hom dink. Want ek reken elkeen van ons voel self ongemaklik. Want ons hele lewe draai daar om goed dubbelhartig te doen. Mense werk oor tyd nie net omdat die werk so baie is nie, maar ook omdat dit finansiële voordeel inhou. Ons sien dit elke keer as ons ry en ons sien daar staan 10 munisipale werkers langs die pad en een werk en die ander 9 staan en kyk net, maar almal moet geld kry. Dan spot ons baie keer daaroor, maar is ons ook maar waar, nie? Baas kan ons dalk raak sien. Ons kan dalk 'n voet in die deur kry vir bevordering. En selfs in ons godsdienst gebeur dit. Ons doen iets omdat God so sê, maar heimlik dink ons, as ons dit doen, dan sal God ons dalk meer seën. Of minstens, sal God ons nie straf nie. Soos die jong man, wat naby sy ouma hier in Johannesburg bly. En jy weet mos nou hoe dit gaan met jong mense, dis saans laat van die werk af, en dis uitgaan saam met die pelle, en so voel hy heeltyd skuldig, dat hy nie by sy ouma uitkom nie. Vooral toe sy ma bel en vertel hoe oupa agteruit gaan. En hy dink elke keer, hy moet daar uitkom, maar hy kom nie daar uit nie. En kort na sy oupa se begrafnis, toe bel die prokureur, want sy oupa het die strandhuis aan hom bemaak. En toe voel hy nie eers skuldig. En hy wonder, wat kan hy vir ouma of vir die ander familie doen om op te maak daarvoor? Tot die prokureur vir hom sê, miskien het jy jou oupa afgeskeep. Die feit is, hy het uit eie vrye wil besluit om die huis aan jou te bemaak. Aanvaar het so. Nou so gaan baie keer op met gelowiges wat probeer om God tevrede te stel deur sy goeie doekies te probeer bly. Die hart van die evangelie is die boodskap van genade. God besluit om sy seun te stuur. God het besluit om sy seun vir my en vir jou te stuur. Luister mooi wat genade beteken. Maar om genade te verstaan, moet ons miskien oor verdienste en vergifnis ook praat. Verdienste is om te kry wat jy verdien. Jy het soveel werk ingesit, en jy kry daarvoor 'n punt of een of ander vorm van besoldiging. Vergifnis beteken om te kry wat jy nie verdien nie. God spreek ons vry, nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat hy is wie hy is. Genade beteken om nie te kry wat jy verdien nie. Ek en jy verdien die dood, maar ons kry het nie. En dis genade. Nou voor Jesus se tyd moes haar offers gebring word om versoening te doen. Na Jesus het Golgotha gepraat, prys is daar volledig betaal. Daarom kan ons as gelowiges glo dat God in sy kruis sy goedgesindheid aan ons kon beloof het. Omdat hy so besluit het.
Hy is Immanuel, God by ons. En hoe snaaks dit nou ook al klink, ons begeerte om God gelukkig te probeer hou, is irrelevant. Dit maak die saak nie. Om genade te probeer verdien, is soos om korreltjie sand see toe te wil dra. En as mens dit weet, en die diepte daarvan begin verstaan, gee dit vir jou nuwe motief om goed te doen. Nou nie meer om self iets daar uit te kry nie, maar uit vreugde en dankbaarheid, omdat jy alles gekry het. Godse goedheid is nie iets waarna jy streef nie. Dis iets waaruit jy lewe. En dan word die motief in jou hart weer enkelvoudig, suiwer. Dan die ander lief omdat God vir jou die liefde gee om uit te deel. En nie omdat jy iets uit die liefdesbetuigings wil kry nie. Weet vandag dit. Jou erfposie is reeds uit die skatkamers van God onttrek en in myn jou store gepak. En ons het soveel daarvan, soos wat ons glo ons het. So ironies, dat Jesus Christus daarom sê, ek prys u Vader, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het, en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Lukas 10:21. In hierdie boodskap begin eenvoud en van hier af stroom dit soos water oor jou saailand. Amen. Mag jy 'n wonderlike geseënde week hê.